Goeiedag en welkom by vandag se formasiereis. Wat 'n voorreg is dit om saam met Christene reg oor die wêreld die Here se naam te loof en prys. En mag vandag se saam wees ook vir jou baie beteken, wetende dat die Here ook deur sy gees en deur vandag se teks met jou wil werk. Vandag se teks is 2 Korintiërs 4 vers 7. Kom ons lees dit saam. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God en nie van ons nie. Nou my broer is 'n groot sportliefhebber en hy het my onlangs vertel van 'n dokumentêr en hierdie dokumentêr se naam is The Weight of Gold. Nou dit gaan oor die ervaring van verskillende Olimpiese spele atlete en hoe hulle opgehemel word. En as die Olimpiese spele dan klaar is, dan word daar baie keer van hulle vergeet. Hierdie dokumentêr vat tot 'n mate die hulpkrete van die Olimpiese atlete saam. En hierdie atlete vra vir programme om hulle by te staan op hulle pad na die Olimpiese spele, maar ook na die tyd. Dit het my baie nuwe perspektief gegee oor waardeur atlete moet gaan in hierdie voorbereidings na 'n Olimpiese spele toe. Nou daar's 'n paar dinge wat hierdie reeks by my losgemaak het. En ek wil vir julle twee van hierdie goed noem. So kom ek deel dit met julle. In die eerste plek het dit my laat wonder oor hoe ons gemeenskap draai om prestasie en hoe ons baie keer onsself en ander mense eintlik ophemel. Dit is goed om mense te hê om na op te kyk. Maar is dit nie partykeer so dat ons hierdie mense amper verafgod nie? Dis vir my baie interessant op 'n stadium binne in hierdie dokumentêr sê Michael Phelps dat mense moet onthou dat atlete ook net mense is. En dis vir my interessant, dis amper asof dit nie 'n gegewe vir mense is nie. Die tweede ding wat my geprikkel het, is hoe moeilik dit vir mense is om hulle swakhede te wys. Ons almal wil maar 'n spesifieke en 'n ideale prentjie voorhou van hoe goed alles gaan. Een van die vroue atlete in hierdie dokumentêr het byvoorbeeld gesê dat sy sukkel om te sê waarmee sy sukkel, want sy's bang sy stel mense teleur en sy weet mense het hierdie ideale of perfekte prentjie van haar en sy wil dit nie breek nie. Nou om die heeltyd te moet voorgee dat alles perfek is en dat jy perfek is, kan ook baie spanning veroorsaak en kan ook nie maklik wees nie, want dit maak dat ons nie kan toelaat dat God ons help en dat ander mense ons ook bystaan nie. Daar is soms die persepsie dat as jy hulp vra, dan is jy juis swak. Nou hierdie wêreldse idees van hoe 'n mens moet wees en hoe belangrik jy is of nie is nie, het ook 'n invloed op hoe ons dink oor ons Christenskap en hoe ons ook ons eie plek in die wêreld sien. Vandag se teks wat ek vir julle gelees het, het weer dinge vir my in perspektief kom sit. Dit het my net weer laat besef wat my plek is en wat God se plek is en hoe God deur my wil werk. Maar miskien anders as wat ek en jy verwag. Om hierdie teks te verstaan, wil ek vir julle 'n klein bietjie agtergrond gee oor Korinte, of die brief Korinte. Nou in Korinte is daar 'n vreemde probleem wat sy kop uitsteek. Ons kom agter in die brief dat daar 'n klomp rondreisende predikers is, mense wat rondgaan en vir mense preek, maar in steede daarvan dat die fokus op God val, begin die aandag al hoe meer om hulle self draai. Nou die mense in Korinte hou ook van hierdie indrukwekkende predikers wat lang aanbevelingsbriewe het en wat die goeie sprekers is. In die mense se oë is hierdie predikers perfek, nie soos Paulus wat maklik oor sy foute praat nie. Nou alhoewel Paulus hierdie gemeente geskep het of gestig het en hulle hom nog die heeltyd ondersteun, draai hulle nou teen hom, want hy is toe nou nie hierdie leier wat almal beïndruk nie. Hy is arm,
Hy moet harde werk doen vir geld. Hy praat ook maklik oor sy foute. En hy moet gereeld ly. En as hy in die publiek praat, klink dit nie so goed soos hierdie rondreisende predikers nie. Nou, hulle idee van die perfekte Christen is iemand wat sonder foute is. En alhoewel die predikers ook oor Jesus gepraat het, was hulle invalshoek nie die van genade nie. Vir hulle het alles gegaan oor verdienste. Met ander woorde, om te kyk, wat is al die goeie dinge of al die prestasies wat jy bereik. Alles het gegaan oor hoe hulle God kan beïndruk. Nou 2 Korintiërs 4 is Paulus se manier om op te staan teen hierdie denke en te verduidelik wat ons as Christene se plek moet wees. Paulus gebruik 'n beeld wat die mense in Korinthe glad nie sou beïndruk nie. Hy noem homself en sy medewerkers kleipotte. Nou kleipotte was vir hulle soos wat plastiek sakke vandag vir ons is. Ons ashope wemel van plastiek sakke. As ons na opgrawings gaan kyk van daardie tyd, dan is dit deurtrek met potskerwe. Die sak of die pot is dus niks werd nie. En na gebruik word dit weggegooi. Tog was die goed wat binne in die kleipot gebere is, baie keer dit wat baie werd was soos dierolie of miskien geld. Die skat was met ander woorde binne-in gewees. Nou in hierdie metafoor wat Paulus gebruik wil hy hê, die mense moet besef dat God en die goeie nuus van die evangelie is die skat. En ons is die boodskappers wat hierdie skat binne in ons dra. En die skat is die belangrikste. Dis belangriker as die houers. Want die houers is maar net die plek waar die boodskap verpak of die boodskappers wat die evangelie bring. Deur dit te sê, lewer Paulus baie skerp kritiek op die rondreisende predikers, wat eintlik begin dink, hulle is die skat en nie God nie. Hulle ken dus nie hulle plek nie, en die mense wat aan hulle lippe hang, verstaan ook nie dat die fokus nie moet wees op die boodskapper nie, maar op die skat. Nou hierdie gedeelte of metafoor moet ons help om ons plek in die wêreld te verstaan. God is die skat, die middelpunt en ons die kleipot. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet dat U die skat is wat binne in ons is. En Here, help ons om weer ons plek te ken. Dat ons binne in ons broosheid U kan dien, maar dat U die middelpunt is. Amen.